Ek dink landbou het 'n baie belangrike rol vir die voedselsekuriteit van die toekoms, dink ek. Saam met georganiseerde landbou het ons 'n lang pad om te stap vir noodskappe wat ons moet met rolspelers aangaan. Iets waar ek sterk voel is dat die jonger landbouers moet inklim in leiersposisies en hierdie ding vorentoe vat, want daar's definitief 'n baie groot rol te speel vir landbou in die toekoms.